You are worthy of it all. Net so voor ons die oggend begint, daar waar jy staan in jou eie woorde, tussen jou en die Here, aanbid om met dit wat in jou hart is, sommer net daar waar jy staan, kom ons vat 'n paar oomblikke in ons, sê vir die Here hoekom ons vir hom lief is. Jesus. Ons eer U vanoggend. U ken elke hart, U ken elke behoefte. Heilige Gees, en U is so welkom om hier tussen ons te wees vanoggend. Here, U is die enigste God wat uit een skrif met 1000 van ons ander verskillende boodskappe kan praat. En ons wil kom bid vanoggend, Here, dat U ons hart sal bewerk om te kan ontvang ook, Here, dit wat U met elkeen van ons wil deel. Here, ons kies vanoggend om ons gedagtes te isoleer nou, net vir U. En ons nooi U uit, Here, om te kom saai op hierdie grond in ons lewens, op ons harte. Ons wil kom vra, Here, dat soos ons U aanbid het vanoggend, U ons ontmoet het, Here, ook in U woord sal wortel skiet in ons hart. Om te kan opkom, Here, om vir die koning van alle konings 'n oes op te lewer. Dankie, Here, vir die kinders, honderde van hulle wat hier kan wees vanoggend, wat bedien weer kan word, en dankie dat ons as duet familie weer by mekaar is. Ons allemaal saam sê, Amen. Wow, julle, het was so goed, dankie. Goeiemorgen van my kant af, baie baie welkom by ons eerste, ek wil nie sê eerste diens van die jaar nie, maar die eerste een waar al die kids weer by is. Ek was nie nou hier toe JC hulle verwelkom het nie, so ek wil net vanaf vra, is hier enige besoekers by ons vanoggend, nuwe ouens wat kom hallo sê het, wie julle nie net vir ons julle hande opsteek het, ons julle sien, goeiemôre en baie welkom vir julle. Ek weet hier is nog 'n paar, ek sien hulle maar hulle skaam. Baie welkom, ons vertrou dat julle nie net vanoggend nie, maar in julle tyd hier by ons iets van die Here se teenwoordigheid, sy realiteit sal ontmoet. Ons, en ons sal so 'n bietjie meer oor 2 weke as ons visie Sondag het daaroor gesels, maar ons visie by Duet gemeente is ons droom van volwasse gelowiges, die kerk wat vurig die wêreld impakteer. En dis so geskryf hier teen die kante om ons te help onthou. Ons doen die lewe saam, ons glo in bediening vanuit verhouding. Ons groei lekker saam in die Here en dan wil ons ook saam 'n impak maak en ek glo alles wat ons beplan vir hierdie jaar, vir jou 'n goeie indikasie gee oor waar jy betrokke kan wees, en selfs as jy nog nooit in jou lewe jou roeping gevind het nie, om uit te vind, wat is dit wat die Here in jou hande gesit het, en hoe kan jy dit gebruik, ook in die koninkryk? Ek het nie myself voorgestel nie, as jy nie is, my naam is Rassie, en dit is vir my so lekker dat ons allemaal vanoggend hier is. Oor en oor in lockdown, en in die tyd waarin ons nou leef, is ons dankbaar om by mekaar te wees as 'n familie, as 'n kerk, as 'n gemeente. Ons sien wat in die wêreld aangaan, en ek dink baie keer gebruik ons hierdie intro om besluite te maak oor ons lewe, oor 'n jaar, skool het begin, wat ons doen in ons huise, maar ongeag, baie van ons het in die tyd deur baie moeilike omstandighede moes gaan. Party van ons het selfs dalk naby familielede, vriende aan die dood afgestaan, en is 'n moeilike tyd in die algeheel, om nou nog die added pressure te hê wat ons het in die afgelope 2 jaar as woes. Toch in die middel van dit bly die Here precies dieselfde. In die middel van moeilikheid, as ons in die Bybel lees en ons kyk in die geskiedenis, sien ons dat God self dit oor homself sê, en dit is dat hy is altyd dieselfde. En hy verander nooit. Ongeag die omstandighede, of daar storm is en ons in die boot is, of die water glad is, Jesus bly dieselfde. En vir ons as gelowiges is dit die groot voordeel om te hê, is om te weet wie hy is, en dan te weet wie ons is. Ons het hierdie jaar al reeds
Maar jy sal baie in ons bediening hoor, sal ons hierdie oor en oor sê, is om te vind wie ons in hom is, is baie keer waarvoor die Here wag. Hy wag vir my en jou om te vind wie ons in hom is, sodat ons kan begin praktiseer wat in jou hand gesit het. Ek vertrou dat hierdie jaar vir jou so sal wees, dat jy jouself sal vind in hom, nie net gered wees nie, nie net weet dat hy dit bestaan nie, nie net weet dat daar meer beskikbaar vir jou is nie, maar dat jy jouself in jou gesin, jou kinders, in jou huwelik, sal vind wie hy jou maak in hom. Is altyd so mooi, ons het by die mannekamp so eindelijk iewers in verlede jaar of jaar voor het ons gesels, so mooi hoe Jesus van sy disciples hierdie vraag vra, en dan sê hy sê, wie sê die mense is ek? En dan gee hulle die antwoorde, party sê so en party sê so. En dan kom Jesus en hy vra vir sy disciples, hy vra, en julle? Wie sê julle is ek? En Petrus, vierige Petrus soos hy is, antwoord eerste en hy sê, hy is die Messias, die Seun van God. En die interessante van hierdie is, in die reaksie sê Jesus twee baie belangrike dinge vir Petrus. Hy sê, Petrus, geen mens het hierdie aan jou geopenbaar nie. My Vader wat in die hemel is, het aan jou geopenbaar, dat hy die Messias is, die Seun van God. En dan sê hy tweede ding, hy sê, en jy is Petrus, die rots waarop ek my kerk sal bou. So baie keer sê die Here en hy wag dat ek en jy sal kyk na hom, sodat hy kan kyk na ons en bevestig wat hy oor jou lewe spreek. Want die kerk is nie die leierskap van die gemeente nie, is ons. En vir elkeen van ons wat hier sit vanoggend in jou werk, in jou gesin, miskien 'n plek by die gemeente of in bediening, waar dit ook al is waar jy beweeg, is daar iets wat die Here in jou hand gesit het. En soos ons kyk na hom vir hierdie jaar, kyk hy terug na ons. En hy spreek ook oor ons, soos ons erken wie hy is. Nou, een van die mooiste voorbeelde van hierdie groeiverhouding, en dis waar voor die naam duet staan, is verhouding met God, verhouding met mense. Die beste voorbeelde hiervan was vir my nog altyd gewees uit die Joodse geloof uit. En hoe hulle elke dag gefunksioneer het en geleef het vanuit wat hulle glo. Jy sien die heidene, die Gentiles, ons, wat later bygekom het, het nie dieselfde opbrenging gehad as die Jode nie. So die Jode kon nooit hulle Jodedom en hulle geloof van mekaar skei nie. Dit was een story. So dit wat hulle gedoen het, en alles wat hulle gedoen het in besigheid, in hulle huis, selfs in hulle reinigingsrituele as hulle hande moes was, al daai dinge wat hulle gedoen het, was gekoppel aan wat hulle geglo het, en het diep betekenis gedra. Dit is so mooi om te weet, wat is dit wat die Here al daai tyd ingebou het. Maar ek wil vir jou sommer net drie voorbeelde noem, van gebede wat hulle gebid het in daai tyd, wat net deel was van hulle dag. Nou gaan ek stilstaan by een spesifieke een vanoggend. Die een van die gebede wat hulle elke keer bid, is hulle opstaan in die oggend, voor hy sy voete uit die bed uit sit, dan gaan die gebed so, I am thankful before you, living and enduring King, for you have mercifully restored my soul within me. Great is your faithfulness. Is dit nie awesome nie? So hy word wakker in die oggend, die Jode het geglo dat sy siel gaan in die nag na die Here toe, en as hy wakker word die volgende oggend, dan het die Here sy siel weer teruggesit in hom, dis wat hulle geglo het. So as hulle hierdie gebed bid, die oomblik as hy sy oë oopmaak, herinner hulle, verklaring eindelijk, I am thankful before you, living and enduring King, for you have mercifully restored my soul within me. Great is your faithfulness. As jy Jenny in 'n goeie huwelik het, dan is dit daai moment waar jy in die oggend wakker word vir jou huweliksmaat kyk en nie so gaan nie. Jy kyk en jy sê, goeiemôre my vrou. Dis waar jy oë oopmaak en vir die Here sê, hier sê ek nog 'n dag, and you've mercifully restored me to live another day. Voor my dag begin, gee ek erkenning aan wie hy is. Die tweede een het gesê die volgende, Blessed are you, Lord our God, King of the universe, who has kept us alive and has preserved us and enabled us
to reach this season. Soos iets in hulle levens gebeur, baie keer voor hulle gaan slaap, dan was dit een van die gebeure gewees. Hoekom ek hou van hierdie gebeure specifiek is, merk die woorde, blessed are you Lord, geseend is u Here, die koning van die universe, u wat ons levendig hou het, en wat ons gepreserveer het, ons gebeskerm het, and enabled us to reach this season. So te midde van moeilikheid en moeilike seisoene en besige skedules, dalk gaan het baie goed, is nie altyd net dat het sleg gaan nie, was deel van die Joodse geloof om hierdie gebede te bid, aan herinner, om hulle self te herinner aan hierdie leefstyl wat hulle gekies het om te leef. Hierdie een het hulle by die dood altyd gesê, sê, Holy One of blessing, Holy One of blessing, your presence fills creation, you are the true judge. Dit is een van die gebede wat hulle gebid het, as hulle iemand in die dood afgestaan het, om finaliteit te ontvang, te sê, Here, jy is heilig, en jy is die ware rechter. So die Jode kon hulle nie losmaak van wat hulle geglo het nie, hulle het in teendeel dit wat hulle geglo het, deelgemaak van hoe hulle geleef het. En dis hoekom hulle so anders was. So daar was een gebed wat hulle baie keer gebid het, as hulle hulle hande gewas het. Daar was een gebed wat hulle gebid het, as hulle in die badkamer was. Daar was een gebed vir een klomp goed wat hulle gebid het. Nou weet ek, ons in ons tyd, in die Nieuwe Testament, met die nieuwe verbond en een verstaan van vryheid en nie godsdienstigheid nie, is nogal geneig betekend om te sê, maar daar is legalistiek gewees, ons het wegbeweeg van dit af, tot die plek van vryheid. Maar dit is nie helemaal waar nie, want jy sien, godsdienstigheid kom van vrees af. Godsdienstigheid, dit beteken, om net dier emotions te gaan, is baie makkelijk vir enige gelowe, maar enige gelowige, excuse, maar het kom vanuit vrees, een bekommernis dat ek nie die target sal haal nie, een vreesachtigheid dat die Here nie my sal goedkeer nie. Waar heiligheid, en een heilige leefstijl, een leefstijl waar die Here in my is, ek in hom is, en ons elke dag so leef, kom vanuit liefde. En saam met hierdie leefstijl is daar baie keer dade. Dade wat ons het, omdat ons glo wat ons glo. Dinge wat ons doen, omdat ons verklarings uitreik oor wat ons glo. Nou, een van die mooiste gebede in die Bybel, in die Hebreëse naam is die Shema gebed. En dis een ding in ons huis, ons praat al jare, ek en my vrou, oor hierdie gebed, en ons leer dit vir ons kinders, en ons dink al oor, en ons soveel, elke keer voel het vir my, gaan ons net nog een leier dieper, en nog een leier dieper. So as jy jou Bybel hier het, of jou foon, en jou Bybel is op jou foon, blaai saam met my na Deuteronomium toe. Deuteronomium 6. Deuteronomium 6, ek gaan net eers vir julle lees, vers 4 tot vers 9. Luister Israel, die Here is ons God, die Here alleen. Jy moet die Here jou God met hart en siel lief hê, met al jou krag. En hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op jou hart dra. Herhaal dit vir jou kinders en praat met hulle daaroor wanneer jy in jou huis sit, wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. Bind dit as 'n teken om jou hand en laat dit 'n versiering op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op die stadspoorte. Ek moes eintlik vir jou foto gebring het, maar die Jode het so ding wat hulle om hulle draai met 'n boksie wat op die arm sit en 'n boksie op die voorkop wat hulle herinner aan terwyl hulle hierdie gebed bid. En was my mooi as ons op die vliegtuig is, ek weet nie of julle al gesien het nie, as hulle as ons opstaan die oggend op die vliegtuig en as 'n Jood, dan trek hy hierdie teflon aan en hy sit sy hele storie op en bid hy daar voor al die mense en vanaand voor het donker is, dan doen hy precies dieselfde. Maar hierdie gebed wat die Jode so bid en wat ook vir my en jou opgeskryf is vandag nog, het ongelooflike diep betekenis. As diep betekenis aan die woord, maar ook diep betekenis aan dit wat die Here van my en jou vra in ons leefstyl. En as ons hierdie jaar in hardloop, die skool het begin, programme gaan optel, besigheid het begin, dan is dit, daar is dan nie beter tyd om die groot vraag van mekaar te vra nie. Hoe het ons hierdie twee vir hierdie jaar gemerge met mekaar?
Hoe het ons God en ons leefstijl, ons verhouding met hom, ingemerge met wat ons doen in ons jaar. Want gewoonlik, en ek weet, allemaal van ons sukkel hiermee, as die program optel, is een van die eerste goed wat achterbly, ons verhouding met die Here. Die dieptes wat ons moet explore, die verhouding. Tyd jy soveel so, dat ons vir mekaar moet sê, ons het 'n woord wat baie ons gebruik, ek het gebackslide. Ek het nie meer die vrymoedigheid in my nie. En hierdie gebed verduidelik iets van God se nie net opdrag na ons toe nie, maar ook wat hy van ons vra in ons leefstyl. Hierdie woordjie Shema is die woordjie luister. Shema beteken luister. Maar dis nie die luister wat ek en jy ken nie. Die profeet het ook gesê, Here, die volk luister, maar hulle hoor nie. Of hulle hoor, maar hulle luister nie. Daar is so diep betekenis aan hierdie woordjie Shema. Dit beteken om te hoor of te luister, of gee gehoor, skenk jou aandag, hoor en doen. Sekere teoloë sê, dat daar is nie 'n ander woord vir gehoorsaamheid, behalwe Shema in die Ou Testament nie. Wat eintlik beteken, wanneer die Here hierdie uitroep maak en sê, luister, sê hy, luister en doen. Hoor wat ek sê en voer dit uit. Wees gehoorsaam. Dan sê hy, luister, Israel. So ek wil op hierdie twee woorde vir 'n oomblik stilstaan vir oggend, en dit so 'n bietjie in ons harte inploeg. Luister is vir baie ouens 'n verskriklike, moeilike ding om te doen. As ons begin praat oor om die Here se stem te hoor, want jy sien hierdie opdrag in die Shema sê, jy hardloop in jou jaar in, luister na wat die Here vir jou wil sê. Hy sê nie, leef 'n morele lewe wat reg is nie. That goes without saying. Vir enige iemand wat die Here dien, doen die regte ding, jy weet jy moet, en ek ook. Dis nie wat hier staan nie. Wat hier staan is, wat sê die Here vir jou? En hoe gaan jy dit implementeer in jou lewe? Party van ons het elke nuwe jaar 'n ding wat ons sê, hierdie is die jaar van iets. Of ons ervaar die Here praat oor ons gesin, hierdie ding. Of vir my werk, of wat het ook al mag wees. Ek wil jou vra of jy al stil geword het by die Here om vir hom te vra, dat hy met jou kan praat oor jou. Want hy het iets wat hy vir jou wil sê, en hy het iets wat hy wil hê, jy moet uit dit doen. In Engels sou ons sê, the lifestyle of a believer is to listen and obey. Vra die Here dat hy praat, en doen wat hy vir jou sê. Israel, ek love hierdie. Israel kom, die woord Israel kom van hierdie plek af. Onthou julle Jakob en Esau, tweeling, Esau is eerste gebore, vol hare, Jakob was nie so baie hare nie, en duidelik was Esau sy pa se favorite, en Jakob sy ma se favorite, en toe in 'n getriekery, kry hulle dit reg, dat Jakob die eerstgebore reg kry. Sy pa sit sy hande op hom, en hy seën hom, ons gaan bietjie hierdie jaar daaroor praat, maar dink gou hieroor. Sy pa se seën was so finaal, dat nadat hy vir hom die hande opgelê het, kon hy dit nie weer terugtrek nie. Hy het nie weer na die tyd gesê, o, dit was Jakob nie Esau, kom ons doen net vir Esau, want dis eintlik die regte een nie. Hy het hom geseën, en toe ontstaan daar moeilikheid tussen die twee broers. En Jakob vertrek, en hy hardloop weg, ek gaan nou die hele storie vir ure vir jou vertel nie, jy ken meeste van die storie. Maar in die verhaal, op 'n stadium, hoor Jakob dat Esau is op pad na hom toe, met 400 soldate. En hy weet, Esau wil waarskynlik oorlog voer, en is kwaad, want hy het die eerstgebore reg van sy broer gesteel. Hy pak sy goed op waar hy woon, sy familie en sy besitting stuur hy oor na 'n ander plek toe, en hy gaan om vir Esau te ontmoet. En terwyl hy wag, een nag, daar gaan 'n engel by hom op, en stoei hy die hele nag met hierdie engel. Die hele nag lang stoei hy, maar hy weier om op te gee, is 'n goeie kwaliteit, om te weier om op te gee. En aan die einde van die nag, toe die engel sien, sê die woord, dat Jakob gaat nie vir hom los nie, toe sê hy, los my, en Jakob sê, ek sê jou nie los nie, voor jy my nie sien nie. En die engel vat in sy heep, en sy heep spring uit poekie uit, en hy sê vir hom, Jakob,
Jou nieuwe naam is Israël. En Israël beteken hy wat met God geworstel het. Hy wat met God geworstel het, om met God te stoei. God prevails and he who prevailed with God. So die engel gee die naam van my sê, jy wat met my gestoei het, jy wat met God gestoei het, you have prevailed with God. Jy het die stoei geveg met God deurgesien. Maar dit beteken ook die teendeel, dit beteken ook God prevails. En in die eerste twee woorde van hierdie gebed, sou ons kon sê, dat die Here uitroep om sê, luister, gee gehoor, my Godstoeiers. Die wat met my geworstel het, die wat met my stoei, die by wie ek deurslag gevind het. Gee gehoor, julle. Gee gehoor, julle wat toelaat, dat ek in jou is, deur jou is, met jou werk. Sien, baie van ons stoei met die Here, dit is ok. Dit is ok om te stoei met die Here, want ek denk as ek hier die Bybel lees, en jy sien hoeveelheid stoei gevegte waarin God, wat hy veroorsaak het, net. En dat God nie die een is wat altyd net sê, alles moet ok wees nie. Maar roep hy en lok hy met jou partykeer keer in een stoei geveg in. Maar van ons moeilikste tye is wanneer ons probeer om die omstandighede en die stoei gevegte in ons leven te probeer omseil. Vir een of ander rede, ons hou nie van konflik nie, ek is nie lissie voor nie, ek wil nie aandag gee aan aan nie. Maar die Here roep, want hulle wat toelaat, that God prevail in their lives, roep hy ook uit oor, luister. Maar die wat luister, het ook die voorreg dat die Here oor hom kan uitroep, Israël, by jou sal ek deurslag vind. As ek en jy hierdie jaar opwen en in hom in hardloop, glo ek is dit die twee woorde wat die Here oor ons uitroep vanoggend. So die Here uitroep en sê, ek lok jou, ek roep jou in 'n stoei geveg in. En die stoei geveg met die Here is nie altyd moeilike en slegte omstandighede nie. Dis 'n geveg waar die Here sê, stoei is mos naby. Efesiërs 6 sê, geestelike oorlogvoering is geskryf uit die verstaan van hierdie Romeine wat in 'n arena gestoei het met mekaar, gegrappel het. Die wapens wat hulle gehad het was om close warfare. En die Here trek ons baie keer in 'n stoei geveg om te sê, ek wil jou naby my hê. Ek gaan so 'n bietjie jou heup buig. Want ek wil hê as jy so met 'n huppel loop in jou stap, dan sal die ander ook sien dat I've prevailed in Jacob. Ek het deurslag gevind in daai ou, want hy het gestoei met my. Hy het kom soek by my. Hy het kom vra by my. Hy het kom luister by my, sodat hy kan uitvoer. Hoekom is hierdie so belangrik? Weet jy of jy weet nie, maar hy leef. Hy leef. Hy het opgestaan, Jesus. Hy het sy gees gegee. Hy is nie net somewhere nie. Baie ouens glo dat God bestaan, maar het nog nooit ontdek wat het beteken om saam met hom te loop nie. Saam met hom te wandel nie. Want as hy leef, dan beteken dat hy praat. Dan beteken dat hy hoor. En ja, hy wil met jou praat. En hy wil hê jy moet hoor. Ek glo dat die Here roep uit oor jou lewe vanoggend. Kom stoei, kom naby. Kom naby. Kom laat my toe. Sodat ek ook deurslag kan vind in jou lewe. Dat ek vir jou kan gee wat jy dalk lank voor bid. Dat ek vir jou kan gee wat jy nie verdien nie. Dat ek vir jou kan gee wat jy nie eens geweet het ek vir jou wil gee nie. Vers 5. Jy moet die Here jou God met hart en siel lief hê. Met al jou krag. Hierdie is deel van die gebed en is so mooi. Sê eintlik, daar is verskriklik baie rondom hierdie, so ek wil nie hierby stilstaan vir oggend, ek gaan net die konsep mee deel. Die hart, die sentrum van die ou se wese, vir die Hebreërs het 'n klomp betekenisse gehad. Maar hulle het verwys na die innerlike mens. Hulle het verstaan dat jou hartsdimensie, jou harts,
jou hart van jou wese, die middelpunt, jou hart waar die bloedklomp jou laat leef, is jou innerlijke mens, is jou cognitie, is hoe jy binnen is. Siel het hulle verstaan als persoonlijkheid, met andere woorden, wie jij is, hoe hij jou geskep het, jou nitty-gritties, jou mooie eigenskappe, jou manier van dingen doen, jou manier van dingen ontvang. En as jy hierdie twee by mekaar sit, hart en siel, sê die gebed dat die Heere roep oor die uit wat wil inkom vir 'n stoei, en om te luister en uit te voer, sê hy, as jy nabij is, wil ek jy, moet jy met jou hele wese, alles wat jy is, jou persoonlikheid, hoe jy functioneer, hoe jy dink, kies om my te dien. En met jou hart, die middelpunt van wie jy is, die centrum van jou wese, hoe jy dink, hoe jy functioneer, dit wat in die binnenkant ingaan, en dan krag, is eintlik wat die twee by mekaar kom, is die uitvoering van siel hart. Is die uitvoering van jou siel en jou hartste mensie. So in kort, sê die Here eintlik dood eenvoudig die volgende, I want all of you. Alles wat jy is. Vandaagse tyd is het so makkelijk vir mense om na ander mense te kyk en net gedeeltes van hulle te kan lief hê. So kritisch te wees, ons allemaal is so. Ons kritisch op mekaar. Ons kan net bykies vir mekaar lief hê. Ons praat achter mekaar se rug. Maar die Here roep en sê, hoe ek jou gemaakt het, dit wat in jou leef, all of that, wil ek inbring. En soek ek nabij aan my. En hierdie is vir my so mooi, die rest sê, en hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op jou hart dra. Moet jy op jou hart dra. Herhaal dit vir jou kinders, en praat met hulle daaroor, wanneer jy in jou huis sit, en wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. Bind dit as 'n teken om jou hand, dis nou raai ding wat hulle dra, bind dit as 'n teken om jou hand, en laat dit 'n versiering op jou voorkop wees. Skryf dit op die deurkosyne van jou huis en op die stadspoorte. So wat hierdie gebed verder sê, kom ek lees vir jou skrifgedeelte uit Maleagi, net om hierdie te bevestig. Ek het nou om gedink. Maleagi 2 vers 15. Om in Engels opgesoek, so nou, ons sal nou sien of is het 15 in die Afrikaans. Hy het ook net een mens gemaakt nie, maar ook een geesgenoot vir die mens, waarin die een mens op soek was, een goddelike geslag, bewaar daarom julle gees van eensgesindheid. Hy praat oor die huwelik en dan sê hy, man en vrouwe, bewaar jou huwelik, want die Here die eenheid tussen die man en die vrou bewerk, om vir hom een goddelike nageslag op te rig, jou kinders. En as jy inkom vir die stoei geveg, sê die Here, hey, ek soek ook jou kinders, ek soek ook jou huweliksmaat. Ek wil hê, jy moet hierdie ding vir hulle leer, jy moet die Here jou God lief hê, met alles wat jy is. En as jy opstaan in die oggend, wil ek jy moet daar oor dink, en as jy gaan slaap in die aand, moet jy daar oor dink, baie belangrik, jy moet dit vir jou kinders leer, sodat jou kinders weet, hoe dit lyk en hoe dit klink as 'n pa en ma die Here dien met hulle hele lewe. Jy sien, as jy reg deur die Bybel lees, sien jy God het altyd 'n issue gehad, dit was vir hom altyd belangrik om te praat oor generasies. Daar is nooit net sprake van een generasie nie. God het altyd gesê, ek soek 'n nageslag. Ek wil hê my hele nageslag moet geseend wees. Ek wil hê my nageslag moet 'n goddelike nageslag wees. En daarom, kom in en hoor, en voer uit. As die ouders hier voor staan, en hulle wei hulle babas toe in die Here, hulle sê vir die Here eindelijk die volgende, ons gaan ons leven so inrig, sodat ons kinders na ons kan kyk en kan sê, ek weet hoe dit lyk, om die Here te dien. Want ek het met my ma en my pa gesien. Het jy geweet dat die woord sê nêrens, kinders wees aan God gehoorsaam nie. Hy sê, kinders, wees aan julle ouers gehoorsaam, want julle ouers sal my vir jou demonstreer. Julle ouers
sal vir julle wys hoe lyk die Here. Hoe lyk 'n vader? Hoe lyk 'n moeder? Hoe lyk iemand se lewe wat die Here met sy hele lewe dien, sy hart en sy siel en met al sy krag? So die Here roep uit oor ons, miskien is jy oupa en ouma, die Here roep nog steeds oor jou uit, om te sê, hey, as jy met jou hele lewe my dien, en kan luister na wat ek vir jou sê, en het kan toepas, sê jou klein kinders en jou nageslag steeds geseend wees. Nageslag en generaties is belangrik vir die Here. Dis hoekom ons meer as 2000 jaar terug nog hier staan. Herhaal dit vir die kinders en praat met hulle daaroor wanneer jy in jou huis sit en wanneer jy op pad is. Maak tyd wanneer jy in die kar ry of wanneer jy eet langs die etenstafel sit om jou kinders te praat oor die Here. Nie net oor die moeilikheid nie. Maak tyd om vir hulle te leer in die tye wat julle bymekaar is wie die Here is. Praat oor hom. Ons jongste enetjie, ek hoop jy sy hoor hierdie iewers nie, sy gaan vir my bed uit die park uit. Ons jongste enetjie, en ek weet julle ouers weet waarvan ek nou praat, is nou op daai plek, sy weet nie wat om te sê as sy moet bid nie. En as ons by die etenstafel wen met, Here dankie vir die kos, amen, dan is ons baie bly. Maar hulle kom op 'n fase wat hulle nie weet wat om te sê nie, maar in daai oomblik sê hy eindelijk vir jou, ek weet iets meer, ek het dit geen klou om hierdie te ontvang nie. Ek weet nie met my breintjie te prosesseer wie die Here is en dat ek nie net bid oor my kos maar dat actually 'n gesprek tussen ons kan wees. Wanneer jy gaan lê en wanneer jy gaan opstaan, ek wil jou uitdaag om in hierdie jaar net hierdie een ding by te voeg. As jy oë oopmaak in die oggend, dink aan die Here, praat met die Here. As jy oë toemaak in die aand, dink aan die Here, praat oor die Here. Dra dit as 'n versiering, skryf dit in jou huis, sit dit in die deurkosyne, sit dit op die stadspoorte, laat die hele wêreld hoor, dat die wat lief is vir God, vir Jesus, die ouens is, wat in hulle leefstyl, met alles wat hulle is, hom sal dien. Ek dink deel van die heel mooiste van hierdie gebed, is hoe die Here, nadat hy vir Israel sê, hoe hulle moet bid, ook vir hulle sê, hoekom hy wil hê, hulle moet so bid. Ek lees vir jou van vers 10 af dan. Wanneer die Here jou God inbring in die land wat hy aan jou voorvaders, aan Abraham, Isaac en Jakob, met 'n eed beloof het, om vir jou te gee, groot en mooie stede wat jy nie gebou het nie, huise vol met alles wat goed is, wat jy nie gevul het nie, uitgekapte opgaarpitte, wat jy nie uitgekap het nie, wingerde, olyfboorde, wat jy nie geplant het nie, en jy dan eet, en versadig word, moet jy oppas, dat jy nie die Here vergeet, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij uitgelei het nie, vir die Here jou God, moet jy ontzag hê, hom moet jy dien, en slegs, in sy naam moet jy ywer, so die Here sê al die goed, wat ons volgende oor praat, en dan sê hy, want, ek het 'n begeerte, om jou in die beloofde land in te neem, in 'n plek waar jy in hom, in sy rykdom van sy koninkryk, kan leef, sonder dat jy het verdien. Maar nie almal kan dit hanteer nie. Nie almal kan hanteer wat die Here vir ons beskikbaar het, as hy nie weet, hy het ons 100% devotion nie. Hy het ons 100% vir hom nie. Want hy weet, as het net super goed gaan met ons, is daar nie rede nie. Ons is nie so afhanklik nie. Normaalweg. Ons verstaan nie dat ons nou in die oorvloed van die Here loop nie. Ons vat eintlik die eer vir onsself. Vriende, ek dink die Here roep uit oor ons in hierdie jaar, in ons eie gemeente, maar ook vir ons as individue, dat hy begeerte het om ons van krag tot krag te vat. As jy in 'n moeilike seisoen was, dan is daar 'n seisoen wat vir jou voorlê, wat die Here jou wil invat in 'n nuwe seisoen. As dit 'n goeie seisoen vir jou is en was, wil die Here jou vat van krag tot krag, van glorie tot glorie. 2 Korintiërs 3, 17. Die Here het altyd in sy koninkryk oorvloed vir sy gelowiges. Oorvloed is ons geneig om te definieer as geld.
Maar oorvloed in sy koninkryk, soveel meer is dit. Dis onder andere finansies. Maar soveel meer is dit. En ek wil jou uitdaag om in hierdie jaar die Here te begin soek met jou lewe. In te kom vir die geveg. In te kom vir die stoei geveg. Jy mag dalk in die proces een nieuwe naam kry. Jy mag dalk een naam dra in jou lewe wat beteken, hy by wie God deurslag gevind het. Hy by wie God deurbraak gegee het. Hy by wie God opgelig het. Hy wat lief is vir die Here. Want jy sien, as ek en jy op enige ander plek in hierdie jaar ons beplanning, ons werk, ons geld, op enige ander plek, ons gewig gaan gooi, dan word ons verhouding met die Here side thing. Is iets wat aan die kant is, is iets wat by the way is, is iets wat so nou en dan kan gebeur. Een van die moeilikste goed wat ons mee deel, allemaal van ons, en ons kan het makkelijk in ander ouense lewens sien, maar is die groot ek in my eie lewe. En ek wil jou uitnooi om in hierdie jaar wat voorlê, beginnende vir oggend, die hoofletter E met die klein letter E te begin skryf, en die kroon aftaal en waag om in te kom. Maleagi praat oor, Maleagi sê, waag, toets my, sê die Here. Hierdie gaan oor finansies, maar dit, in die koninkryk gaan het oor alles wat die Here vir ons gee. Toets my, sê die Here. As jy gee vir my wat myne is, of ek nie die store in die hemel vir jou sal oopmaak nie. Kom in, sê die Here, nie net met finansies nie. Kom waag om weer jou hele lewe te belyn, elke dag, met alles wat jy doen. En sien, of ek nie die vensters van die hemel vir jou sal oopmaak. Miskien is die kostbaarste geskat wat ons kan ontdek in hierdie jaar, om meer van hom te hê as wat ons verlede jaar gehad het. Ek wil jou oë toesluit, net vir 'n oomblik. Ek wil jou 'n paar oomblikke gee om self met die Here te praat. Miskien jy hier vanoggend iets raak gelees in die woord, of iets gehoor, wat jy weet, jy met die Here moet uitsorteer, of moet vra, of geloof moet skuif. Ek wil jou so 'n paar oomblikke gee, en vir die Here vra dat hy net met jou, soos jy daar sit, sal werk. Vader, dank jy net in die oomblikke, dank jy Heilige Gees, dat ons soos ons gesing het vanoggend, jy teenwoordig is, dat jy hier is, en dat jy nou met elkeen van ons kan kom praat. Here, as ons ore nog nooit gehoor het, op 'n manier wat jy met ons praat nie, maak het oop vanoggend, sodat ons kan luister, dan wat hy vir ons wil sê. Kom ons staan op, dan sluit ons af net met die volgende vers. Reageer op die Here se uitnodiging om nader te kom.
Take me a little deeper. I wanna know your heart. I wanna know your heart. So love is so much sweeter than anything I've tasted. So dankie dat ons hierdie woorde sing vanoggend. Is dit ons reaksie op hier? Trek ons nader, Here. Kom stoei met ons. Praat met ons, Here. Sodat ons kan hoor en kan uitvoer. Dankie dat U begeet is om oor ons uit te roep, Israel. Die wat naby in my gekom het. Ons bid dit vanoggend in Jesus se naam. Almal saam sê, Amen. Voor jy uitloop na buiten toe, is altyd iemand of mense wat gebed nodig het. Spesifiek het ons span volgend gevoel, as die mense is wat siek is, of iets in hulle lywe het, wat hulle spesifiek gebed voor nodig wil hê, kom asseblief vorentoe, ons gaan sommer hier lekker saam met jou bid. Baie, baie dankie, mag jy baie geseënde Sondag hê.